Jean, ons het nou gepraat oor hoeveel verskillende rolspelers is daar by iets soos die reël van momentum aardklop. En toe het jy genoem dat baie mense dink aan aardklop as een week en dis dit. Maar wat is jou belewenis of wat is jou opinie oor hoe dit regtig 'n jaar neem om so fees te reël? Dit beteken uit die aard van die saak dat daar met diensverskaffers, kontrakteurs, rolspelers vir 'n jaar lank gekommunikeer word. Dit beteken dat Potchefstroom blootgestel word en in die gesig is van klomp rolspelers nasionaal, van kunstenaars tot die mense wat die tente bring. Wat dink jy beteken daai vir die ekonomie en die eintlik maar die beeld van Potchefstroom? Ek dink ons moet altyd dink aan die tasbare en ontasbare waarde. As jy kyk na die ontasbare waarde, die kunste is en bly 'n nasionale bate. Die feit dat ons plekke het en platforms het waar mense en gemeenskap hulle self kan uitleef, is so goed vir ons eie gemeenskappe, maar ook vir daai bietjie geheue van die samelewing wat ons nodig het, vir daai gewete van die samelewing en dan vir die spieël, maar ook daai bietjie verbeelding, want ons almal wil ook darm 'n plek hê waar jy jouself kan uitleef. So die feit dat mens letterlik, ek dink Pronkpodium begin elk jaar Julie. Ja, hulle begin nou Maandag. En hulle werk letterlik vir 3-4 maande aan mekaar van reg oor die land af, wat hulle produksies het, wat op die einde van die dag wenners kies, wat dan weer 'n platform kry om by die kunstefees op te tree. So daai kan 'n mens nie eers in 'n ekonomiese waarde omdraai nie, nee, want priceless. Presies dit, want die geleenthede wat jy vir jeug skep om hulle self te kan uitleef, om hulle self te kan vind. En in 'n wêreld waar KI en daai tipe goeders belangrik is, sien ons al hoe meer hoe hierdie tipiese sosiale vaardighede al hoe belangriker raak. En daarom raak platforms soos hierdie net soveel meer belangrik. Ja. Maar die ander kant is ook, soos jy genoem het, net die feit dat ons soveel mense het van die dorp, diensverskaffers, op die einde van die dag, die hoeveelheid studente wat ons kry uit iets soos aardklop uit. Ja. Die feit dat plaaslike besighede se akkommodasie vol bespreek is. Ja. Die feit dat restaurante want ek bedoel, iewers moet jy daarom eet en jy moet daarom ietsiekie hê om te drink en dit geniet vir die week. En jy moet jou kar vol diesel gooi voor jy terugry. Net so. En ek dink daarom is dit ook hoekom aardklop eintlik werk, nê, is want dis ons fees, dis 'n gemeenskapsfees. En dit is vir my altyd so mooi dat mense so vinnig bereid is om hulle hand op te steek, om saam te werk, om op die einde van die dag eintlik bietjie te brag oor ons ou dorp. Ja, verseker. Ek dink op daai punt wil ons sommer vir elke een wat saam kyk en luister sê, onthou om jou kaartjie te koop om aardklop toe te kom. As jy 'n besigheidseienaar is en jy wil saam met ons werk, reik uit asseblief. Gaan na aardklop.co.za en koop jou kaartjies, kyk na daai program en ons sien regtig uit daarna om saam met julle te wees. Momentum Aardklop en die NWU. Soos dit moet wees. Net so.